Goeiemôre aan elkeen van julle hier aan die einde van die week. Hoop jy het 'n lekker week gehad. Ons gaan nou vanoggend bietjie stilstaan by ons laaste egpaar figure waarby ons die week ook oor nagedink het. Nou wil ek jou sommer hier aan die einde van die week vra as jy nou terugdink oor die week. Het sal ons nou wonderlik wees as jy kan sê ek kan my ingedruk het of ingeplaas het in die skoene van een van hierdie Bybelfigure waaroor ons saam gedink het. Het sal natuurlik nog wonderliker wees as jy sê by elkeen van hierdie figure kan ek aanklank vind. Maar kom ons sluit vanoggend af met ek dink seker die belangrikste of die bekendste egpaar in die Bybel. En jy het sekerlik geraai dat dit Josef en Maria's. Vir hierdie egpaar kan ons baie mooi goeie sê. En ek hoop dat ons ook dieselfde van jou kan sê. Hulle was jonk en energiek. Hulle het die tocht daar na Bethlehem toe aangepak en nogal kans gesien daarvoor op 'n donkie. Hulle was verlief. Hulle het op trou gestaan en ek dink hulle was seker baie opgewonde daaroor. Maar hulle was ook baie ernstig oor wie hulle was en waar hulle vanaan kom en aan wie hulle behoort. Hierdie reis na Bethlehem vat vir Josef en Maria, omdat hulle ernstig was oor hulle familie, oor die volkssensus wat gehou is, die volkstelling soos die Bybel vir ons leer. Nou ja, ek hoop ook dat jy 'n Josef en Maria is en dat jy jonk voel. Dalk is jy jonk, maar dalk voel jy net jonk vandag. Dat jy energiek is, dat jy miskien self nog verlief is of nog droom om verlief te raak en dat jy ook baie ernstig is oor wie jy is. As ek nou volgens stilstaan by Josef en Maria, dan kan ons die volgende twee karaktertrekke van hulle uitlig. En ek wil hê as jy na die twee karaktertrekke kyk, dat jy jouself ook in hulle skoene sal plaas. Die eerste een is, hulle is uitgekies vir 'n baie spesiale taak hier op aarde. Hulle moes, en ek vertaal het so bietjie anderster, hulle twee moes Jesus in die wêreld inbring. Maria moes Jesus laat mens word, sodat hy mens was tussen sy mense. En Josef? Josef staan dan natuurlik 100% by. Hulle bring Jesus na die wêreld toe, want die wêreld was sonder Jesus. En so bring hulle die redder en die verlosser vir baie mense. Die tweede karaktereienskap van hierdie twee mense, en ek wil hê jy moet dit saam met my lees daar in Lukas 1 vers 28, toe die engel by Maria kom en vir haar sê, ek groet jou, begenadigde, die Here is by jou. Sit jouself in Josef en Maria se skoene en weet, liewe vriend, jy is uitgekies. Jy is spesiaal. Jy is die een wat Jesus na die wêreld toe neem. En die tweede, jy is begenadig. God is by jou. En mag dit jou dra die res van jou lewe, as jy vanoggend sê, ek is 'n Josef en ek is 'n Maria. Ek hoop jy het 'n baie lekker naweek en mag die Here vir jou seën ook vorentoe. Kom ons bid saam. Here, as ons vanoggend onsself terugplaas in die skoene van 'n Josef en 'n Maria, dan sê ons dankie Here dat U net soos U vir Josef en Maria uitgekies het, dat U elkeen van ons ook uitgekies het. Gekies het om 'n baie spesiale werk in hierdie wêreld te doen. Dis die werk om Jesus na die wêreld toe te bring. Help ons dan elke dag met ons doen en ons late, ons woorde, ons dade, ons gedagtes, ons optrede, om Jesus vir die wêreld te wys. En dankie Here vir hierdie wonderlike seën wat Maria ontvang en wat U ook vanoggend vir ons gee om te sê, jy is 'n benadigde. Jy ontvang God se seën. En daarvoor loof en prys ons U vir hierdie wonderlike seën en genade elke dag uit U hand. En dit bid ons in die naam van hierdie Jesus, ons verlosser en ons redder. Amen.